Geagte GEPF pensionarisse. My naam is generaal-majoor afgetree Dries de Wit. Ek is al vir die afgelope 10 jaar 'n trotse pensionaris van die GEPF. Baie van julle is tereg bekommerd oor die pensioenverhogings wat die afgelope paar jaar toegeken is. Indien hierdie aangeleentheid vir jou belangrik is, nooi ek jou uit om aandagtig na hierdie boodskap te luister. Gedurende ons loopbane het ons maandeliks betekenisvolle bydraes tot die fonds gemaak. Dis die verantwoordelikheid van die fonds om hierdie bydraes te beskerm, te bestuur en te laat groei tot voordeel van elke pensionaris. Volgens die jongste jaarverslag 2024-25 dra meer as 1.2 miljoen staatsamptenare tot die fonds by, terwyl meer as 530 000 pensionarisse daarvan afhanklik is vir hulle inkomste deur middel van maandelikse pensioene. Die fonds bestuur bates van ongeveer 2,65 triljoen rand en speel 'n belangrike rol in die Suid-Afrikaanse ekonomie. Die fonds word bestuur deur 'n raad van trustees wat verantwoordelik is vir beleggingsbesluite, groei, bestuur en die beskerming van voordele. Ons staan nou voor 'n belangrike GEPF aspek, naamlik die verkiesing van die pensionarisverteenwoordiger vir die volgende 4 jaar op die raad van trustees. Hierdie besluit raak elke pensionaris direk, aangesien dit bepaal hoe jou belange beskerm word. Ek stel myself beskikbaar as kandidaat en wil kortlik verduidelik waarom ek glo ek die regte keuse is. Ek bring 17 jaar senior uitvoerende leierskap in die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag, sowel as 16 jaar ervaring as 'n GEPF trustee. Gedurende hierdie tyd het ek vir 12 jaar as voorsitter van die GEPF voordele en administrasiekomitee gedien en ook vir 2 jaar as ondervoorsitter van die raad van trustees. Die GEPF voordele en administrasiekomitee is die plek waar verbeterde voordele soos pensioenverhogings gedebatteer word. Die afwesigheid van behoorlike pensionaris trustee verteenwoordiging op so 'n komitee mag een van die redes wees vir die onaanvaarbare lae pensioenverhogings oor die laaste aantal jare. Ek het ook vir 8 jaar op die GEPF beleggingskomitee gedien, waar kernbesluite oor die fonds se beleggings geneem word. Hierdie ervaring het my 'n diep begrip gegee van die balans tussen beleggingsprestasie, risikobestuur en die beskerming van pensionarisse se voordele. My verbintenis is duidelik om die hoogste standaarde van goeie bestuur, integriteit en aanspreeklikheid te handhaaf en te verseker dat die fonds sy fidusiëre verantwoordelikhede nakom in 'n uitdagende ekonomiese omgewing. Indien ek verkies word, sal ek op 4 strategiese doelwitte fokus. Doelwit 1: beleggingsdissipline. As een van die grootste beleggers in die Suid-Afrikaanse ekonomie kan die fonds nie swak beleggings bekostig nie. Gedissiplineerder en verantwoordelike beleggings is noodsaaklik vir beter uitkomste vir pensionarisse. Swak beleggingsbesluite in veral die ongenoteerde portefeulje van die fonds oor die afgelope aantal jare moet reggestel word. Doelwit 2: regverdige pensioenverhogings. Pensioenverhogings moet ten minste inflasie of hoër weerspieël. Waar dit finansiëel haalbaar is, sal ek ook verbeterde voordele en die moontlikheid van jaarlikse bonus wil bevorder. Doelwit 3: dienslewering en aanspreeklikheid. Onlangse uitdagings binne die administrasie van die fonds moet daadwerklik aangespreek word. Pensionarisse verdien doeltreffende, deursigtige en betroubare diens. Doelwit 4: billike verteenwoordiging. Met meer as 530 000 pensionarisse wat deur slegs een trustee verteenwoordig word, is daar 'n duidelike wanbalans. Ek sal werk om die pensionaris verteenwoordiging op die raad te versterk. Gedurende my vorige termyn was ek deel van belangrike hervormings wat gelei het tot verbeterde beleide, inflasiegekoppelde pensioenverhogings en aansienlike groei in die fonds se bates. Ten slotte glo ek dat sterk bestuur en etiese leierskap die grondslag vorm van 'n volhoubare en geloofwaardige pensioenfondasie. Met jou steun is ek oortuig dat ons die fonds verder kan versterk en beter uitkomste vir alle pensionarisse kan verseker. Die verkiesing vind elektronies plaas vanaf 21 Mei tot 11 Junie 2026. Ek moedig jou aan om deel te neem deur die volgende webwerf te besoek: www.gpf.vote.co.za. Bring jou stem uit. Jou pensioen maak saak. Jou stem maak die verskil. Baie dankie.